Goeiemiddag. Dit is Maandag die 13de Mei. Kon ek nou nie vir oomblik dink waar is ek nie. Ek is terug vir 'n volgende weekend review van die seephuis en die besigheid. Net vinnig vir julle verduidelik waar sou trek ek nou, wat gaan aan en al daai lekker dinge. Right. So net 'n recap van die skou. Daar's nog een persoon van die skou se lucky draw wat met my in aanraking moet kom. As jy ingeskryf het en jy watch hierdie video, gaan check asseblief op die my Instagram account die seephuis of jy een van die wenners was en kom met my in aanraking asseblief. Sodat ons jou prys vir jou kan gee, jou lucky draw vir jou kan gee. Alright, so dit is afgehandel. Ek moet sê ons het ons betalings van die bloemskou binne 'n week gekry, so dit was great. Dis nie 'n lang gewaggery nie, die oomblik die bloemskou klaar is. 'n Week na die begin van die week al het ons betalings gekry. Baie vinniger as wat ek verwag het dit gaan wees. So dit was baie goed. Alraight, en dan vir hierdie maand waarop ek fokus op kos wat eers hierdie week. Hierdie week moet ek gift soaps klaar maak wat ek doen vir 'n baby shower vir iemand wat dit in Bloemfontein kom optel. En dit gaan ek hierdie week klaarmaak. Is ongeveer so 25 van daai seepies en wat ons gewoonlik doen met die baby showers is ons maak 'n pakkie op vir die mamma van die seepies af want die mamma moet ook bederf word. Die mamma bederf dan nou ook al die ander gaste. So van ons kant af wil ons graag die mamma ook bederf. So dit moet ek bymekaar sit nou hierdie week en dit finalize. Dan het ek ingredients bestel. Ek bestel die mening, ek gaan dit uitpak dat ek vir julle kan wys. Wat het ek bestel en wat ek beplan om daarmee te doen. En dan net die ander ding is ek het gister het ek 'n balm uitgetest, 'n balm formulation wat net gemaak word met tallow, lanolin en ek weet daar's baie kontroversie oor lanolin en beeswax. Dit is hoe dit lyk. Ek hoop julle kan sien. Ek weet nie of julle kan sien met die lig nie. Maar julle sal sien daar is 'n klein stukkies in. Dit lyk amper soos mashed potatoes wat nie heeltemal fyn geblend is nie. Maar dit was maar net omdat die bakkie waarna ek dit gehad. Hierdie is die enigste die grootte van die batch wat ek gemaak het, dis 100 gram. Dis maar net omdat die bakkie waarna ek dit gemaak het, se bodem was te wyd en ek kon dit nie lekker hoop toe ek dit gehoop het nie. Dit is hard. Dis lekker hard. Dit is winter nou by ons. So ons is in een van die koeler streke in Suid-Afrika. Ek weet dalk nie en dit is baie kies die oomblik wat jy dit in jou hande vryf, is dit baie lekker. Dit sal baie goed werk vir 'n food cream, maar my intention is eintlik om dit te maak as 'n tepelroom of 'n tepelbalm. Ek het nou die dag in die winkel geloop, dis sukkel eintlik geskok om te sien hoe baie mamas moet betaal hiervoor. Ek gaan die kos hiervan uitwerk en ek kan met die volgende week in review vir julle min of meer sê waar op dit uitkom, of waarvoor ek dit gaan verkoop. Maar ja, dit sal nie naaste by dit wees wat julle in die winkel sien nie. Maar ja, dit was die intention agter dit. Ek speel 'n bietjie rond met 'n formulation vir dit. Ek dink wat ek wel sal doen is ek sal kyk dit is baie hy's lekker hard in die somer sal hy bietjie sagter wees. Daar's niks fout met sy consistency nie. Ek sou net graag wil kyk hoe voel hy as ek hom bietjie sagter maak. So ek sal nog 'n batch maak, 'n test batch maak en 10-10-1 die beeswax uithaal, heeltemal uithaal en kyk hoe dit dan gaan voel. Miskien add ek bietjie olive oil. Maar ja, ek gaan maar bietjie rondspeel met dit en kyk tot ek by ietsie uitkom wat lekker gaan wees. Alraai. So, die ingredients ek bestel die meeste van my ingredients by African Soap Supply en by Bright Pack. Ek het so 'n hele rukkie terug by Isibuno. Ek hoop ek spreek die naam reg uit. By hulle ingredients bestel wat lekker is van hulle is hulle het soms ingredients wat op 'n special is of hulle het ingredients in sample sizes. So dit werk nogal lekker. Soos enige cost conscious consumer
doen ek maar price comparison om te kyk waar kry ek iets die goedkoopste. Maar hier is die ding wat jy in gedagte moet hou, is jy moet onthou om jou shipping costs by te reken. Afhangende van wat jou shipping cost gaan wees, add it in en ek bedoel baie keer kry ek goedkoop produkte goedkoper op 'n ander plek. Maar as ek die shipping cost begin inreken en jy divide die shipping cost sê nou maar deur 10 items, dan sien jy eintlik maar dit is nie soveel goedkoper nie. Die ander ding wat jy ook in gedagte moet hou, veral vir julle wat ver moet ry waar julle companies lê wat by julle is. Ek weet baie mense sê hulle wil graag die produk sien en die produk voel en ek weet nie wat als nie. Great. Maar moenie te deceived wees met die feit dat wanneer jy op en af moet ry om iets te soek, dat jy kon eintlik maar lankal iets online bestel het vir die, vir 'n fraksie van jou petrolprys as dit kom by die shipping fees. So wanneer jy begin skuil in jou besigheid is dit die tipe goeders waarna jy wil kyk om met jou om jou produk kos te kan afbring. Okay, so ek het caustic soda bestel. Gewoonlik bestel ek caustic soda in groot maat. Wat ek wel vir julle kan sê is die caustic soda by die cosmetic places is 50% goedkoper as die cosmetic soda, ag cosmetic caustic soda wat ek in Bloemfontein kry. So dit was die eerste ding wat ek begin het in groot maat order. So onder andere sodat jy jou produk, jou kosprys van jou produk kan afbring. So dit is die eerste ding wat ek in groot maat georder het, want dit is die ding wat die grootste margin gehad het as ek dit lou of die grootste verskil, daar was die grootste verskil in terme van as ek dit online koop by een of ander cosmetic retailer versus by die DIY shop hier naby. Dan het ek polysorbate 80 georder. Ek wil dit bietjie test in my roomsprys. Ek wil graag die meeste van my roomsprys net met distilled water en alkohol maak. Daar is ongelukkig fragrance oils wat jou nie wat nie lean towards a good emulsion wanneer jy dit doen nie. Ek het nog nie met essential oils in my roomsprys gewerk nie. So dit is nou nog ook wat ek in die volgende maand sal doen, dit bietjie uittest, maar dis waarvoor ek die polysorbate 80 gekoop het. Want dit gee vir jou 'n clear emulsion wanneer jy water en alkohol bymekaar meng. Dan ja, natuurlik nog alkohol. Wat baie oulik is is hulle het dit nou, hulle sit dit in sulke sakkies. Jy het iets uitgeloop. Ek dink dit was dalk van die essential. Ou, ek dink dit as ek voel aan hoe taai dit is, dit was die vitamine E olie. Nou dat ek daaraan dink. Dit dan het ek nog kuil en klei georder. Ek sit kuil en klei in alles. Stearic acid georder. Dit is vir die sugar scrubs, lip scrubs en al lekker dinge. Dan het ek pH strips georder. Dan het ek twee blou micas georder. Ek soek 'n navy blou. Ek maak seep vir 'n troue, so ek soek 'n navy. En die blou wat ek het werk nie lekker saam met die activated char. Ek het geen nie vir my die navy wat ek soek nie. So ek het hierdie blue silk mica georder en hierdie Aztec mica. Nou ek dink, ek weet nie of julle kan sien die verskil nie. Die Aztec mica is baie donkerder. Ek dink dit sal die ding doen, maar ons gaan test en kyk. Dan 'n mini mixer. Enige souper het 'n mini mixer nodig. Julle gaan my nie glo nie, ek soup al jare. Ek kry nou eers 'n mini mixer. So, dit is nou maar nou net 'n bewys dat jy hoef nie alles in jou eerste maand te hê nie. Dan het ek my grapefruit essential oil. Ek gebruik dit baie. Ek het vitamine E olie. Ek gebruik dit in my van my scrubs. Dan het ek wat is hier? Orange essential oil. Julle sien ek order nog my essential oils en 'n kleinerige maat net oor kost. Ek probeer altyd so een essential oil order wat in 'n groter maat is saam met die batch.
Dan het ek 'n vanilla en 'n sandalwood EO georder. Ek wil dit bietjie uittest. Om 'n seep te maak wat bietjie effens ek 'n mans reuk het, so ek soek ek speel bietjie rond met dit. Dan het ek peppermint essential oil. Ek gebruik dit baie. Ek het die peppermint essential oil uit my activated detox seep uitgehaal. Ek het in die jare wat ek seep maak, het ek een dame gekry wat 'n allergiese reaksie gekry het op haar gesig as gevolg van die peppermint oil. Nou, dis in 'n baie klein, ek sit maar my essential, my fragrance, maar teen 2 of 2 tot 3% in. En ek check also op jou kelk om seker te maak ek bly binne in die IFRA rates, die safety rates van die essential oil. Maar soos ek sê, ek, van almal het ek nog net die een kliënt gehad wat teruggekom het, maar ek het gevoel toe ek wil dit doen, want peppermint is maar 'n bietjie 'n potent essential oil en ek het gevoel ek wil dit uithaal omdat dit 'n populêre soap is en so 'n seep is en so baie mense dit gebruik. OK, ek is vol stearic acid. Lavender. Snaaks genoeg, ek maak nie so baie. Ek mag gebruik lavender in blends, maar ek maak eintlik baie min lavender seep en bergamot. Die bergamot is ook om bietjie 'n blend uit te test vir 'n mans scent. So dit is wat ek georder het. Dit is al die planne wat ek het vir die volgende week of so. Is maar hoofsaaklik die baby shower sepe en dan doen ek die trou sepe wat ek het vir die of die trou geskenke wat ek het vir die volgende bridesmaids gifts wat ek het vir die volgende maand. En dit is maar pretty much wat in my week in review aangaan. So ek het nou 'n nuwe craving craving, miskien nie die regte woord nie, is Drag and Den op YouTube. Ek kyk dit nou nogal. Wat ek is nou daar op die stadium in die branding en in my besigheidsjourney. Ons ek en die brand strategist vat nou net eintlik eers 'n breek. Ek het die quote gekry vir die branding en wat dit my gaan kos en dit sal nou alles insluit tot en met die website. En dit is nie baie nie, maar ek het vir hulle van die begin af gesê dit is geld wat ek moet gaan bymekaar maak. Of dit nou R1000 is of dit nou R5000 is of dit nou R10000 is, dit is geld wat ek eers gaan moet bymekaar maak. Ons kou se sales het nie so great gegaan nie. Ons het nie ons kas gekover nie. So ek het gehoop dat ek daaruit at least 'n deel van die finansies sal kon kry, wat nie die geval is nie, maar dit is oké. Okay. Ons moet nou net nuwe planne maak. So ek is besig om 'n business crowdfunding campaign op te stel. Daar is websites in Suid-Afrika, jy kry dit oor See ook, waar jy kan 'n besigheid kan crowdfund vir 'n projek, vir 'n start-up projek of vir 'n een of ander projek in jou besigheid waarvoor jy funding nodig het. Nou uit die aard van die saak, gaan ek nie business funding by die staat kry nie en dit is nie vir ons beskikbaar nie. Ongelukkig, maar dit is ok, ons maak ander planne en ons kry ander maniere om die funding in te samel. En dan het ek een ekstra mark geïdentifiseer waar ek wil staan elke een keer 'n maand. Ek wil probeer om by daai selfde mark, hulle is elke naweek by dieselfde mark 2 keer 'n maand te staan. Ek sal kyk hoe werk my dinge, maar ten minste 1 keer 'n maand om die mark bietjie uit te toets en te sien hoe dit gaan daar. So dit is my volgende plan. En dan die ander ding wat ek gedoen het is ek doen my goal planning vir altyd my besighede en alles wat ek doen in 12 weke siklusse. Ek het al 'n video daaroor gemaak. Dink op hierdie channel is daar 'n video oor hoe ek my planning doen. So ek begin nou met my volgende, dit voel vir my kyk net in stereo as dit vas. But anyway. Ek begin met my volgende 12 week year is wat ons dit noem. En ek het nou net vinnig uitgemap wat is dit wat ek die volgende 12 weke op wil fokus. So natuurlik is dit die branding. En hoofsaaklik maar om die finansies bymekaar te kry om daai branding project klaar te maak. Dan wil ek my ander besigheid se webwerf net oordoen, maar dit doen ek sommer self. En dan het ek baie activities waar by die kerk betrokke is en ek wil dit bietjie beter uitmap en bietjie beter op data bly met dit en dit beter steward, so dit is die ander goal wat ek het.
En dan die social media accounts vir die seepies en vir my ander besigheid, wil ek 'n daadwerklike effort aanwend om elke dag content daarop te post. Dit is nou bietjie makliker om content te post in die sin van ek kan baie van my teaching video's vat en ek kan reels skei daarmee. So dit is daar buite besk dit het ek beskikbaar. Is nou maar net om die tyd te kry om te sit en al daai reels te kat uit die video uit. En dan vir die ander besigheid is dit saaklik maar net 'n post wat ek wil doen. So ja, dit is my groot ding. En dan het o, die ander belangrike ding is ons is op Amazon. Yay! So Amazon het laas week die 9de Mei live gegaan in Suid-Afrika. Stil stil so onder. Wel, ek sê stil stil. Ek kyk nie eintlik die nuus of sulke tipe goed nie. Maar dit was nie so 'n groot hoorie nie en ek dink dit is omdat hulle maar die platform wil uittest met die huidige business owners wat daar listings het. Net wil uittest te kyk dat alles smooth loop. Want baie keer wat gebeur is jy het hierdie major launch op 'n software en op 'n platform en alles crash 2 dae daar later. So ek vermoed hulle wil maar net seker maak dinge kom maar so stelselmatig aan die gang. So ek spesifiek om die Amazon nut te crack om dit so te sê. Daar's baie training. Hulle Amazon back-end, die seller central, back-end is amazingly sophisticated. Ek het nou al ietsie gebruik, ietsie platform gebruik. Ek gebruik 'n local marketplace in Suid-Afrika, Shopstart. Dis waar my website gebou is heidaglik. In Amazon obviously het ek nie 'n my companies nie gebrand registered. Ek nie registered company nie. So net as jy 'n registered company is, kry jy jou eie shopfront van Amazon af. Maar dit sal later kom. So heidaglik het ek net listings op Amazon. So daar is ek het al 4 7 4 of 5 van ons favorite sepe gelis. Dit is die beach soaps en dan ons Swartland activated detox soap is daar gelys. So jy kan search in die search bar vir die sepe soap. Wat en dan sal my listings opkom. So wat is my experience met dit? Typically hoe ek is as iets moet gebeur, ek dive net in en ek figure dit uit soos ek aangaan. Dis die tipe end user wat ek is. Dis nou maar ek kom uit 'n tech environment uit 'n corporate. So ek weet ek sal dit kan uitfigure soos wat ek aangaan. Ek is nie die persoon wat die instruksies vat en al die instruksies lees en dan met 'n taak begin nie. Alhoewel ek dit gedoen het voor ek my se besigheid begin het. Ek het vir 'n hele maand lank net content gekonsume oor creating a business, oor die manufacturing, die formulation van seep en seepresepies voor ek enigiets gekoop het eers. So ja, baie sophisticated back-end. Daar is so baie goed daar wat jou kan help as 'n business owner. Nou is dit nou net om seker te maak jy het al die plekke ingevul, jy optimise jou listings. So dis waar ons nou trek. Daar Amazon bied elke week 3 keer 'n week online training aan wat jy kan bywoon en waar jy kan vra. Dit is alles lokaal tot Suid-Afrika. Die ouetjies van die Kaap wat dit vir ons aanbied. So jy kan opgaan, live jou vra as jy sukkel met enigiets wat hulle vra. Dit is ongelooflik behulpsaam. Ek moet sê van al die e-commerce, ek sê nou e-commerce is meer 'n marketplace, maar van almal met wie ek nou al gewerk het, is hulle customer service top-notch. As ek nou 'n issue lok, obviously jy kan tred hou met die issue in jou seller central en sien waar is dit en hulle sal binne 10 minute of 15 minute dink ek is hulle timeline kom hulle terug na jou toe. En probeer jou help om die issue uit te sorteer. Ongelooflik knowledgeable die mense met wie ek al gewerk het en ja, ek dink dit was een van die een kere ook waar ek nie skaam is om iets te nie skaam nie, is nie die regte woord nie. Waar ek vinniger iets vra as wat ek vir ure sit en probeer iets uit te figure. Want hulle is daar om ons te help, veral nou in die begin met Amazon. So natuurlik is hulle shipping heel wat lauer, laer as Takealot. Dit is hoekom daar kompetisie moet wees tussen besighede. Want dit bring die pryse af.
sodat en dit maak dit kostigbaar vir die consumer. Ek weet daar is en ek werk met baie besighede ook. Ek weet daar is besighede wat nog baie die mentaliteit het van ek kan nie, ek wil soveel as moontlik vra want ek wil soveel as moontlik geld maak op my listing. En inteendeel toe ek die besigheid begin het, was dit een van my values, is dit moet bekostigbaar wees. Ek maak 'n everyday soap wat bekostigbaar moet wees. Indirectly compete ek teen plekke soos Dischem en Clix, alhoewel kan nie eintlik sê compete teen hulle nie want hulle formulations is glad nie dieselfde nie. Hulle doen nie cold process soap nie. Dis alles mass manufacturing. Maar ek bedoel op price point compete ek eintlik maar met daai plekke. So ons hoop om nog in die volgende jaar ons kosprys van ons produk nog te kan afbring. As ek die kosprys kan afbring, kan ek die salesprys ook afbring soos wat ons aangaan. So dit bly die goal. Dit bly die goal om die kosprys so laag as moontlik te hou sodat ons margins dieselfde kan hou en met ander woorde die benefit oordra terug aan die consumer toe. Alrite. So dis maar eintlik maar wat aangaan in die week. Niks majorie, niks drama nie. Ons gaan so voort. Ek sal vir julle sodra klaar is met die baby shower seepies en is die baby shower is nou ongelukkig eers in Junie. So ek sal kyk wat ek kan doen. Ek kan nou nog die foto's post daarvan of enige iets voor die baby shower net daar is nie. Dis nou net dis etiket. So maar ja, kyk wat ek vir julle kan wys terwyl ek daarmee besig is. Alrite. Ek chat met julle volgende week. Julle moet soet wees en onthou asseblief, jy moet gaan stem. Maak asseblief seker jy gaan stem die einde van die maand. Jy moet vir iemand gaan stem. Al weet jy nie vir wie nie, jy moet 'n kruisie gaan maak. Jy moet. Dit is baie belangrik. Alrite. Ek chat met julle volgende week.